Ons het vandag weer vir Armand Olivier, adviseur van Dinamika Finansiële Dienste hier by ons in Marula Media se ateljee. Baie welkom terug hier by ons. Dankie Estie, altyd lekker om hier te wees. Vandag gesels ons 'n bietjie oor skuld binne in die boedel en ek wil by jou weet, moet my familie my skuld betaal as ek die dag doodgaan? Dis 'n baie belangrike vraag. Dis nie noodwendig so nie. Baie keer wat gebeur in 'n boedel is dat daar nie genoeg kontant is om die skuld af te betaal in die boedel nie. So onthou, dis alles wat jy het, jou bates en jou skuld op die dag van dood, en die skuld moet eers vereffen word voor daar enige bates of geld na geliefdes toe kan, jy weet, oorbetaal. So die skuld in jou boedel, as dit meer is as die bates of daar's nie kontant in die boedel nie, dan sal daar 'n huis verkoop moet word of 'n bate binne in die boedel verkoop moet word, omgeskakel word in kontant om daai skuld eers te vereffen voor daar enigiets uitgaan. En as daar nou, soos ek gesê het, niks oorbly nie, dan is daar niks nie, maar die skuld moet eers vereffen word. As daar geen skuld in die boedel is nie, dan gaan dit mos nou normaalweg aan en die bates word verdeel volgens jou testament. Maar gewoonlik as daar nie 'n bate verkoop kan word om daai skuld te delg nie, dan sit jy met 'n insolvente boedel. En wat gebeur dan daarmee, Armand? So jy sit met 'n insolvente boedel, dit beteken daar gaan absoluut niks uitgaan nie. So die boedel is insolvent en dit beteken dat jou geliefdes dan op die einde van die dag niks gaan kry nie.